Ek wil vandag met julle 'n bietjie praat oor affection of liefdevolheid. Ek is nie seker wat die regte woord is nie in besigheid. Okay, so ons weet ons kan nou nie as ons in 'n besigheidsomgewing is, kan jy nou nie byvoorbeeld gaan en as jy die persoon vir die eerste keer ontmoet het, na die persoon toe opgaan en hom 'n vreeslike groot bear hug gee en hy gaan nou miskien nou van jou hou as jy dit gedoen het nie. Maar wat jy wel kan doen is om daai handskud wat jy met daai persoon te doen in 'n goeie manier te doen. So deur byvoorbeeld die persoon se hand te vat en hulle direk in die oë te kyk en hulle te groet met affection, met 'n blyheid in jou stem, sodat dit voel vir daai persoon asof jy hulle intrek, dat jy dat dit vir jou lekker is om hulle in jou lewe te hê. As jy meer familiaar is met die persoon, soos byvoorbeeld ek in my omgewing waar ek werk, my kliënte is soos my vriende. So as ek hulle sien, dan gee ek vir hulle 'n drukkie. Elke keer as ek hulle groet, dan is dit 'n groet ek hulle met 'n drukkie wanneer ek hulle hallo sê en vir hulle totsiens sê en dit is nie verkeerd nie. Maar jy moet weet waar jou boundaries is. So daar is altyd plek vir liefdevolheid in die besigheid, maar ons moet darm net verstaan dat dat daar perke is in sekere opsigte. Dan wil ek praat oor diversiteit in die besigheid ook, is dat ons moet verstaan dat ander kulture nie noodwendig dieselfde voel oor byvoorbeeld om 'n persoon in die oë te kyk as wat ons dit doen nie. So in seker van die swart kulture is dit actually 'n klap in die gesig as jy 'n persoon in die oë kyk. So wanneer jy 'n persoon ontmoet en hulle kyk jou nie direk in die oë nie, is dit nie omdat hulle nie respek het vir jou nie. Dit is net omdat dit is wat hulle geleer is in hul kultuur. So ons moet ook verstaan dat ons ander kulture se gebruike moet kan ken en aanvaar sodat ons dit makliker maak vir onsself in die besigheidswêreld wanneer ons met hulle te doen het in ons werksomgewing sodat ons nie oor daai lyn trap, dit oor daai boundary gaan van waar dit dan nou aanvaarbaar of nie aanvaarbaar is nie. En dit is my tip vir julle vir vandag. Lekker dag.